Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 4 om te staan vir die waarheid. Ons geheteks is in Johannes 3 vers 14 tot 15. En soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader vir nog 'n dag. Dankie dat ons nog 'n les kan doen in u naam en u teenwoordigheid. Ek bid dat u ons sal seën met hierdie les, sodat ons kan leer van u woord en meer en meer soos u kan word. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Woensdag die 24ste April. Die morester van die hervorming. Psalm 19 vers 7 tot 11 lees soos volg. Sy uitgang is van die einde van die hemel af en sy omloop tot by die eindes daarvan en niks is verborge vir sy hitte nie. Die wet van die Here is volmaak. Dit verkoek die siel. Die getuienis van die Here is gewis. Dit gee wysheid aan die eenvoudige. Die beveelings van die Here is reg. Hulle verbly die hart. Die gebod van die Here is suiwer. Dit verlig die oë. Die vrees van die Here is rein. Dit bestaan tot in ewigheid. Die verorderinge van die Here is waarheid. Tesame is hulle regverdig. Hulle is begeerliker as goud, ja, as baie fyn goud en soeter as heuning en heuningstroop besalom 119 vers 140 lees U woord is deur en deer gelouter en u knag het dit lief dan 119 vers 162 lees Ek is vrolik oor u belofte soos een wat 'n groot buit vind dan Jeremia 15 vers 16 Toe u woorde gevind is het ek hulle opgeëet en u woord was vir my vreugde en vrolikheid vir my hart want u naam is oor my uitgeroep Here God van die leerskare Alkeen van die reformers het in God se woord verheug hulle het gejuig om God se wil te doen hulle het liefgehad sy wet een van die mees betekenisvolle grondleggende waarhede van die hervorming was die vreugde wat die bestudering van die skrif gebring het. Bybelstudie was nie 'n moeisame taak nie. Dit was nie 'n wetlike oefening nie. Dit was nie 'n rigiede vereiste nie, maar 'n vreugde. Terwyl hulle die skrifte bestudeer het, is hulle deur die krag van die Heilige Gees getransformeer. Mevrou White skryf in die Groot Stryd op bladsy 94 die volgende: Wyclif se karakter is 'n getuienis van die opvoedende, veranderende krag van die Heilige Skrifte. Dit is die Bybel wat hom gemaak het wat hy was. Die inspanning om die groot waarhede te verstaan wat die Bybel openbaar, verkoop en versterk al die verstandelike vermoëns. Dit verdiep die verstand, verskerp die waarnemingsvermoë en gee rypheid van die oordeel. 'n ondersoek van die Bybel sal elke gedagte veredel, asook die gevoelens en strewes, soos geen ander studie dit kan doen nie. Dit gee vasberadenheid, geduld, moed en volharding. Dit verfyn die karakter en heilig die siel. 'n Ernstige eerbiedige ondersoek van die Skrifte wat die verstand van die student regstreeks in aanraking met die goddelike verstand bring. Sou aan die wêreld manne gee van groter en sterker intellek en van edeler beginsels as wat daar bereik kan word deur die beste opvoeding wat menslikes filosofie kan bied. 2 Timoteus 2 vers 1 tot 3 lees. Jy dan my seun, wees sterk deur die genade wat in Christus Jesus is en wat jy van my gehoor het, onder baie getuies. Vertrou dit toe aan getroue manne wat bekwaam sal wees om ook ander te leer. Leid dan verdrukking soos 'n goeie krygsman van Jesus Christus. Die waarheid van God se woord en die vreugde van redding in Christus het die harte van die hervormers so vervul dat hulle dit moes deel. John Whiteleaf het sy lewe daaraan gewy om die woord van God in Engels te vertaal. Oomslegs twee redes. Die lewende Christus het hom deur die woord verander en die liefde van Christus het hom gemotiveer om te deel wat hy geleer het met ander. Voorwycliffe was baie min van die Engelse vertalings beskikbaar. Alhoewel hy gesterf het voordat Rome hom kon vang, het die poustom onversaagd sy oorskot opgegrawwe, verbrand en sy as in 'n rivier gegooi. Maar net soos daardie as verstrooi is deur die water, het God se woord deur die water van lewe wyd versprei as gevolg van sy werk. So het God Whitecliff gebruik, die môrester van hervorming. Kom ons bid saam. Ons dierbare Vader, dankie vir u woord. Dankie dat ons u woord kan bestudeer en dat u Heilige Gees ons hierdie dinge leer. Dankie Here dat U gesterf het sodat ons kan lewe. Dankie dat U mens geword het sodat ons 'n kans het om nader aan U te beweeg. Dankie vir U liefde en U genade. Help ons om intens studies te doen oor U woord en U waarheid te bestudeer sodat ons dit op die punte van ons vingers kan noem. Skryf dit in ons harte Here en maak ons gedagtes helder sodat enige iets wat u vir ons gee dat ons dit kan inneem. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat u ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryk seën.